Okay, laat ek dit gou kort maak. Julle weet mos nou dat Daniël in die leeukuil gegooi was, né? Nee? En dat die leeus selfs Psalm 105 vers 15 se opdrag, direkte opdrag van Vader af gehoorsaam was. Die leeus was daar die opdrag gewoon te gehoorsaam. En nou is daar 'n klomp van hierdie agterbakse jakkalsies en hyenas hierso wat vir 'n sekere maatskappy gewerk het en vir die myne, né? Nee? En selfs van die myne se mense het daar die agterbakse jakkelsies ondersteun en hulle besef nie dat wanneer Daniël uit die leeukuil uitgehaal word nie, dan gaan hulle binne in daardie leeukuil ingegooi word en min besef hulle ook dat daardie leeus net wag vir hulle. So, wat gaan gebeur wanneer Daniël die leeukuil gaan verlaat? Laat ek gou die vraag so vra. Gaan jy dippies, dippenaar, nee, Corrie, gaan jylle toelaat? Gaan jylle jylle ondersteuning gee? Gaan jylle jylle goedkeuring gee, soos wat Romeine 1 vers 32 sê? Of gaan jylle sorg dat daar die mense, ek en my vrou, na Mauritius toe stuur, terwyl hulle die probleem opgelos kry, so dat ek hierdie karretjie van my kan betaal en my huis kan betaal? En, weet nie hoe gaan hulle dit reg kry nie, maar, my vrou het 'n gesplete persoonlikheid ontwikkel, hoe gaan hulle dit reg kry? Wat se geld in die wêreld gaan jou verhoed om ook, soos Farao vir sy seun gesê het, kubai, dis mos baie seerder vir 'n pa om vir sy kind te sê kubai, nie waar nie, dippies, nie waar nie, korrie, so, gaan lees asseblief Romeine 1 vers 32, want jylle het jylle goedkeuring vir die mense gegee, jylle weet mos, dat my CV uit die pakkie uitgegooi was, nie waar nie, jylle, so, hier is vir jylle iets om aan te gaan dink, nie? Gaan lees nou Markus 6 vers 4, en gaan kyk of ek 'n regte profeet is of nie, want ons Messias is nou bo in die hemel, ons het nie meer 'n hoëpriester hier op die aarde vir wie ons kan luister, soos wat jy vir jou dominee luister nie, ons het net een hoëpriester volgens 1 Korintiërs 11 vers 3, so, vir wie gaan jy luister, vir die profeet wat nou aanstelling gekry het, wat dan ook dieselfde opdrag gaan kry, in, of die opdrag gaan gee, in Matteus 19 vers 28, jylle kan mos in vers 29 gaan sien, dat ek my aanstelling gekry het as profeet, maak net oop jylle oë, voordat jylle ook by jylle graf te gaan staan en huil, soos babiekies, oor jylle kinders